kom kom. Kom klapsa med mig, kom kom. Kom trapsa med mig, kom kom. Kom dreisa med mig, rundt Jesus et ons liv. Halleluja, lov de Heere. Halleluja, prijs sy naam. Halleluja, lof die Heere, al die kinders saam. Kom, kom, kom skree saam met my, kom, kom. Kom dans saam met my, kom, kom. Kom lof saam met my, want Jesus het ons lief. Halleluja, lof. Moedverloorse vlakte. O, oupa, ek is op lockdown se vlakte. Vlam, jy moenie dat hierdie lockdown jou onderkry nie, jong. Oupa, dis so unfair. Hierdie lockdown monster is besig om my lewe te verwoes. Dit voel of ek net wil huil en huil en huil. Dis so unfair. Nou, hoe dan so, ou vlammiekie? Oupa, dis mos Jessie, my beste maaikie. Dis haar verjaarsdag vandag en ons sal geparty het by die oulike plek, Excelsior, elevator, die elevator plek waar jy trampolien spring, ja. en muurklim, en ek het so uitgesien daarna, oupa. Ai, vlam. Oupa, is so jammer dat jylle nou nie meer daarin kan gaan nie. Oupa, en dis nie al nie. My maat speciaal vir my a frozen t-shirt gekoop en ek het vir Jessie a percentje gekoop met my sakgeldjies en ek het so uitgesien. Oupa, ek voel so waar soos Noag in die ark of ek alweer in a tronk is. Vlam, het jy geweet dat Paulus ook baie keer in sy lewe in 'n tronk opgesluit was, omdat hy die Romeinse regering nie wou gehoorsaam nie, want hulle wou nie gehad het dat hy vir mense van Jesus vertel nie. Oupa, dis verskriklik. Hy was seker baie ongelukkig om so onregverdiglik toegesluit te wees. Vlam, mense sou dit van Paulus verwag het. Maar die verrassende is dat hy vanuit die tronk 'n brief van bemoediging skryf. Hy sê in Filippense 4 vers 4, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Jou oupa, bly wees terwyl jy in die tronk is. Dit klink onmoontlik. Hoe het hy dit reggekry? Vlam, dit was vir Paulus moontlik. Want hy het ontdek dat om bly en gelukkig te wees, dit nie afhang van waar jy is en hoeveel jy het nie. As jy onthou dat die Here altyd by jou is en altyd daar is om jou te help met jou probleme, dan kan jy altyd regtig bly en gelukkig wees. Jou oupa, ek wil nie meer so ongelukkig wees nie. Ek wil nie worry en uitmis op dingetjies in hierdie lockdown tyd nie. Vlam, ek en jy moet soos Paulus ook op Jesus vertrou om ons met alles te help. Dan sal ons ook vol blydskap wees. Jy onthou mos, Josef het vir ons geleer dat om die beste te maak van 'n slegte saak. So wat kan ons doen om vir Jessie nog steeds haar verjaardag spesiaal te maak? Jou oupa, ek het 'n idee. Ek gaan ek
gaan my en Jessie se moves op daai liedjie van ons monkeys dance doen en dan neem oupa my af en dan sing ek vir haar gelukkige verjaarsdag ook en dan stuur ons dit vir haar. Nee oupa, kan ons dit doen oupa? Dit klink na 'n baie goeie idee. Ek is so bly. Hoe gaan hy liedjie nou weer? Filippense 4:4 sê verbly jou in die Heer. Kom oupa, kom saam. Filippense 4:4 sê verbly jou in die Heer. Filippense 4:4 sê verbly jou in die Heer. So maatjies, die sleutel wat ons by Paulus kry terwyl hy in die tronk is, is: wees altyd bly. In alle omstandighede is die Here by ons en hy is daar om ons te help. So, wees altyd bly. Doodledoo. Halleluja, prys sy naam. Halleluja. Halleluja, loof die Here. Halleluja, prys sy.